planne, besluite, keuses, opsies, maak nie saak hoe jy die goed noem nie. Op 'n stadium moet ons dit elke dag maak en neem. Ons moet planne maak, ons moet keuses maak, ons moet besluite neem. En dis baie keer eers as jy omdraai en terugkyk, dat jy agterkom, maar ek het eintlik soveel foute gemaak. Ek het baie keer die verkeerde keuse gemaak, en ek het beslis soveel kere nie die regte besluit geneem. Die goed kom jy eers agter, as jy mettertyd terugdraai en kyk wat agter jou lê. Maar daar is een besluit wat jy nie kan maak nie. Daar is een keuse wat jy nie kan maak nie. En ook vandag weer in hierdie land waar daar gepraat word oor abortuswette, is dit planne en keuses wat gemaak word sonder om eintlik in die oog te neem waar alles vandaan kom. Nie ek of jy het die plan gemaak, die besluit geneem, die keuse gemaak om hier te wees. Almal van ons is die produk van iemand anders se planne, besluite en keuses. En soms is dit baie hartseer, want jy kom agter die maniere waarop kinders baie keer hulle lewens begin in huise, in plekke en omstandighede, en keuses wat hulle nie gemaak het nie, en besluite wat hulle nie geneem het nie. Dikwels gooi hierdie goed, hierdie wankelrige begin 'n skaduwee vir die res van hulle lewens oor hulle lewe. En so was dit ook met die man. Met die man by wie ons vandag 'n bietjie gaan stilstaan, by die man by wie ons gaan leer. Hierdie ou het 'n ongelooflike wankelrige begin gehad. Praat van 'n totale disfunksionele familie. Dit het deesdae 'n gonswoord geword, is dit nie? Die woord disfunksionele familie. 'n Gesin het dalk effens 'n paar probleme, 'n paar goedjies wat pla, en ewe skielik sê almal hulle is 'n disfunksionele gesin of 'n familie. En daar's Amerikaanse TV-programme, geselsprogramme, wat hierdie disfunksionele gesinne uitbeeld, sodat ander mense vir hulle kan lag. Maar hierdie gesin was werklik 'n probleemgesin. Dit het begin met 'n pa wat 'n baie hoë posisie bekleed het. In die oë van ander was hy dikwels 'n gerespekteerde man, 'n groot held. Maar dit het nie so goed gegaan by die huis nie. Hierdie pa het gehou van mooi vroue, baie van hulle. En saam met die baie mooi vroue het hy ook 'n paar kinders by die mooi vroue gehad. En die probleme begin toe hierdie kinders groter word. So kom die oudste broer in hierdie gesin, sy naam was Amnon, en hy verkragt sy suster. Die ergste is, die pa doen niks daaraan. Die pa het geweet hiervan, maar die pa het nie 'n oog geknip nie, die pa het nie opgetree. En omdat die pa dit nie gedoen het, kom die tweede oudste broer, wat 'n ander ma gehad het, en hy vermoor die oudste broer uit woede. Sy naam was Absalom. Die einste Absalom, wat 'n moeilike mannetjie was, gaan toe later voort en hy begin 'n idee kry, hy wil sy pa se posisie oorneem. En Absalom word so erg dat hy later sy eie pa se lewe bedreig, en hy word om die lewe gebring deur een van die pa se generaals. So kom ons by die derde boetie. Man met die naam van Adonai. Adonai wat beteken Here. Hierdie pa het waaragtig een van sy kinders Here genoem. En Here het gedink hy is God van hemel en aarde. Want van die begin af lees mense die Bybel, hierdie was 'n storm wat aan broei was. Hierdie was 'n rowwe diamant wat gedoen het net waarvoor hy lus was van die begin af. Die oomblik as die Bybel begin praat van 'n ouer wat onbetrokke is, 'n ouer wat nie dissipline uitoefen nie, moet jy weet,
daar steek soveel waarheid in. En dan lees 'n mens op 'n stadium in 1 Konings 1 vers 6, hierdie Adonai, sy vader het hom van kleins af nooit berusp nie. En hy het nooit vir hom gevra, wat doen jy? As jy ouer is, weet jy, is 'n goeie vraag om so van tyd tot tyd te vra, is dit nie? Wat doen jy? Waarmee is jy besig? Wat dink jy doen jy? Waarmee is jy aan die gang? Klein Adonai het nooit hierdie tipe vraag gehad nie, sê die Bybel. En daarom het hy uitgedraai soos wat hy uitgedraai het. En almal, sy hele gesin, sou uiteindelik die prys betaal. Uiteindelik lees ons van nog 'n broer, die 4de. Hy het weer 'n ander maag gehad. Toe die pa haar raak gesien het, was sy 'n getroude vrou. Haar naam was Batsiba. Maar die pa het sin in haar gekry en kort voorlank het hy haar man na die slagveld toe gestuur sodat hy daar kan sterf. Want hy wil graag vir Batsiba hê. En so word Batsiba dan nog 'n vrou. En uiteindelik het hierdie pa 'n seun met die naam Salomo by hierdie vrou. Maar dis die ouetjie wat die pa toe uiteindelik sê, jy gaan my opvolg. Ek wil hê jy moet my leiersels oorvat. Ek wil hê jy moet eendag my posisie volstaan wat ek nou volstaan. Natuurlik sou geen ouer broer daarmee gediend wees nie, want almal wou dit gedoen het, maar van die broers is nou al dood teen die tyd. En eintlik het die pa vir Batsiba beloof, jou seun sal my leiersels oorneem. Toe klein Adonai dit hoor, was hy nie opgewonde gewees nie. Hy was eintlik baie kwaad. En so lees ons dan, probeer hy hierdie ander boetie van hom in die lewe bring, hierdie Salomo boetie, want dit was sy naam gewees. En dit word so erg dat Salomo later vir Adonai moet doodmaak, anders is sy lewe in gevaar. 4 broers, 3 wat baie vroeg sterf. In een gesin 2 stelle broers wat 'n ander broer doodmaak. Het jy al van so 'n rowwe gesin in jou lewe gehoor? Vandag het ons baie keer die idee dat dinge al hoe erger word en al hoe rowwer word. En as jy dit in jou kop het vandag, lees jy beslis nie jou Bybel nie. Dit was baie erg in daardie tyd. Natuurlik weet jy van watter familie ons praat. Die pa se naam was Dawid. Koning Dawid. Die man na God se hart, Dawid. Die Dawid wat groot was in die oë van die mense daar buite, maar dikwels in sy eie huisgesin so tekort geskiet het. Maar dan neem sy seun oor, die jong Salomo, en ewe skielik is daar weer groot hoop, want dit lyk dadelik asof hierdie jong man dinge gaan verander. En kan ek jou vir 'n oomblik sy storie vertel? Sy planne, sy keuses, sy besluite. Die jong koning wat die leiersels oorneem en die 3de koning word van Israel, beïndruk dadelik. Hy's jonk, hy's aan die gang, hy's energiek. Sy voete is vas op die aarde en hy's ongelooflik getrou aan God. En die eerste ding wat hy doen, hy trou met sy grootste vyand, sy dogter. Natuurlik rek die oor, wat die Egiptenare het hierdie volk vir so lank as slawe onderdruk. En nou trou Salomo met die farao se dogter, maar mettertyd kom hulle agter hy's regtig wys. Want die spreekwoord sê mos, hou jou vyande teen aan jou lyf. Trou met jou grootste vyand se dogter, en jy gaan waarskynlik sy hande afkap. En dit gaan so goed met hierdie jong koning se koninkryk, en dit lyk so anders as met sy vader Dawid, dat God eendag in 'n droom aan hom verskyn en sê, ek wil vir jou graag seën, en ek wil jou seën op 'n manier, ek wil jou lewe volmaak, wat soek jy? En dan is daar 'n lysie, want dis wat mense gewoonlik soek. Rykdom, mag en aansien, 'n lang lewe. Soek jy dit, Salomo? En dan kom die antwoord, nee.
En hy's eerlik, hy sê, ek is eintlik maar nog verskriklik jonk. Ek val nog rond, ek maak nog baie foute. Here, gee my die wysheid, dat ek tot u eer kan regeer. Weet jy wat vra hy, dis eintlik so mooi. Hy vra vir God 'n luisterende verstand. Want dis wat wysheid is. Here, seën my met 'n luisterende verstand, sodat ek reg kan regeer, en ek kan onderskei tussen reg en verkeerd. En uiteindelik kry hy sy luisterende verstand, hy kry sy wysheid, en God seën hom so, hy gee vir hom ook rykdom en aansien, en 'n lang lewe. So het hierdie koning 'n verskriklike goeie reputasie, nie net landswyd nie, nie net onder gewone mense nie, lees 'n bietjie konings. Ander konings kom na hom toe. Almal sê vir hom, ons wil graag in die teenwoordigheid wees. Ons wil graag hoor wat u sê. Selfs die koningin van Skeba, 'n gerekende persoon in daardie tyd, kom en sê, ek wil graag hoor, ek het 'n paar vrae. En dan lees die mense, hy antwoord hulle alles. En sy is eintlik stom geslaan, haar mond hang oop. Die reputasie van hierdie jong koning sprei wyd. En is waar wat 1 Konings 10 sê, Salomo het al die konings en leiers van die aarde oortref met wysheid en met rykdom. Almal sê ons wil by jou wees, ons wil jou sien, ons wil jou hoor praat, ons wil by jou leer. En dan kom die ander vers en hy sê, natuurlik het niemand ooit met leë hande daarop gedag nie. Almal kom altyd met groot geskenke, en ons praat van goud en silwer, die lys was eindeloos, mantels, edelstene, krye, perde, muile, wapenrusting. Toe die koningin van Skeba kom kuier, bring sy 4 ton goud saam. 'n Eie persoonlike goudmyntjie vir die wysste koning op aarde. Dit gaan goed met Salomo. Hy smee alliansies met die volke om hom. Hy's besig met indrukwekkende bouwerk. Hy skep 'n vloot wat niemand nog ooit gehad het daar nie. Hy dryf handel en hy skryf die beste wysheidsliteratuur van sy tyd. Vandag in ons Bybel opgeneem, die Spreuke van Salomo, Hooglied van Salomo, Prediker, geskryf deur Salomo. En hierdie vloot van hom reis wyd, en al om die 3 jaar kom hulle terug. En daar is goud en silwer in die voor op daai skepe, en ook ape en bobbejane. Wie soek 'n skip vol bobbejane? Wat wil jy doen met 'n skip vol bobbejane? Mens weet nie, maar Salomo soek hulle, en Salomo kry hulle. Gaan so goed met hierdie ou, alles in sy huis is van goud, die glase is van goud. Jy moet spiere hê om iets te drink, want dit is swaar. Stadium lees die mense 1 Konings 4 vers 22. En dit het my opgeval, maak jou somme. Dit gaan so goed in hierdie koning se hof. Hy is so oordadig. Elke dag word daar in sy hof 15 ton meel gebruik. 30 beeste geslag, 100 kleinvee. En dan sê die Bybel, dis nou die wildsvleis en die pluimvee uitgesluit. Duidelik nie 'n vegetariër. 30 beeste 'n dag. 100 kleinvee 'n dag. Jy gaan die storie moet ken, jy gaan moet eet. Dis groot, dis goud, dis oordadig, dis baie. En dan lees ons, word hy uiteindelik ook deur God gekies om sy tempel op te rig. Die eerste woonplek van God tussen sy mense. Al die ander volke het hulle tempels gehad, en vir baie lank het hierdie volk nie 'n tempel gehad, 'n plek waar hulle God kon ontmoet nie. En Dawid wou so graag hierdie tempel bou, maar die Here het vir hom gesê, jou hande is te vol bloed, jy kan nie. En dan word hierdie jong koning gekies en sê, begin die bouwerk. Nog 'n gedeelte in 1 Konings waar jy lees, net die beste is goed genoeg vir sy God. Dit vat hulle 7 jaar om hierdie tempel te voltooi. Dis eintlik hoe die 1 hoofstuk afsluit in Konings, dat het hulle 7 jaar gevat om hierdie tempel op te rig, en dan begin die volgende hoofstuk,
En dit het hulle 13 jaar gevat om die paleis te bou. En ewe skielik is daar vir my 'n vals noot. 7 jaar vir die tempel. En dan amper 2 keer so lank vir die paleis. Die Bybel sê niks daarvan nie. Maar hierdie 2 verse is juis langs mekaar gesit, sodat jy 'n bietjie verder kan dink. Sodat jy ook kon wonder. En hierdie man word juis gekies, hierdie jong koning, om die tempel te bou, om hierdie een groot genadige God te huisves, sodat almal kan sien en almal kan weet, Israel het net een God. En dis sy woonplek. Maar dan lees ons iets in 1 Konings 3. As hierdie jong koning die tempel bou, luister hy na wat sy vader vir hom gesê het, want hy het eintlik die planne gehad. Maar dan sluit die gedeelte af met die kort versie. Hy het egter nog steeds op die hoogtes offers gebring. Hy bou hierdie tempel, maar hy het egter nog steeds op die hoogtes offers gebring. Die woordjie egter is 'n vreeslike gevaarlike woord. In Hebreëus is dit die woord rak. En wanneer jy egter sien, sê jy eintlik 'n groot maar. Toe nog steeds ongelukkig. Salomo bou hierdie massiewe tempel, almal se aanbidding gebeur daar, maar hy bou nog altaar op die hoogtes. Hoekom? Want op die hoogtes in daardie tyd was die afgode aanbid. Elke vreemde volk het altyd die altaar of die aanbiddingspaal op 'n hoogte gaan oprig om daar te aanbid. En so soms die god koning god Molek, wat deur die Ammoniete aanbid is, het sy altaar gebou sodat wanneer die kinderoffer gebring is, niemand dit kon sien nie. En ek weet ek en jy het al baie keer gesê, ek slaan my oë op na die berge, waar sal my hulp vandaan kom, en die idee is dat dit waar God is. Maar die digter skryf juis hierdie psalm en hy sê, ek slaan my oë op na die berge en ek sien die plekke waar die afgode aanbid word. Waar sal my hulp vandaan kom? Daar is 'n klein woordjie egter. Ewe skielik kom jy agter, nie alles is wel met die jong koning nie. Hy is hierdie wyse man. Hy is hierdie aardskuddende koning. Hy is hierdie wêreldveroveraar. Hy is die versamelaar van goue glase en bobbejane. En egter bou hy steeds heilige altaar op die hoogtes. En dis hier waar ek jou vinnig wil vertel van 'n ander persoon wat in dieselfde tyd geleef het. 'n ander persoon wat my en jou dadelik gaan laat dink aan iemand wat ons vandag ken, want hierdie persoon was ongelooflik gedrewe, baie ambisieus, het vir niks teruggestaan, het soms oor mense geloop om uit te kom waar hy wou uitkom. En hierdie persoon was so gedrewe dat niks ooit goed genoeg was. Daar moes altyd meer kom. En nog, ook by die skatte wat hy versamel het, nog en nog en nog. Hierdie persoon was ook magtig. En hy die mense wat onder hom was, verskriklik belas tot 80% om sy luukse lewenstyl te handhaaf. Hierdie persoon het die mense wat onder hom was uiteindelik so slawe behandel, want hulle moes dikwels deur die nag werk aan die groot geboue wat hy beplan het, sodat dit betyds klaar kan word. Hierdie persoon het sy luste en begeertes bevredig deur met 700 vroue te trou en 300 byvroue te hê. Hierdie persoon het God gedien, maar ook sy knie voor afgode gebuig, sodat sy hele volk later nie meer kon onderskei wat is reg, wat is verkeerd nie.
en die gevolge van sy lewe. Hy het uiteindelik alles verloor. Alles. Sy vyande het teen hom opgetrek, en omdat God nie by hom was nie, het sy vyande die oorhand gekry, en alles eintlik vernietig. Al wat oorgebly het, was chaos. Twee uiterste verhale, is dit nie? Die jong koning Salomo, met 'n bietjie 'n egter wat pla, en hierdie man. En dan kom jy agter, hierdie man se naam was ook Salomo. Nie 'n ander Salomo nie. Dieselfde een. En dit het alles by daai woordjie egter begin. Want saam met die ander gode wat gedien het, het die ander vroue gekom van ander volke wat God verbied het. En saam met dit het die gedrewenheid gekom om die grootste te wees van almal. En saam met dit die gedrewenheid om nog meer en meer en meer te hê. En saam met dit 'n lewe waar jy nie kon onderskei tussen wat reg en wat verkeerd is. Keuses, besluite, planne, opsies. Uiteindelik sterf hy, baie jonger as wat hy wou. En hy probeer die luisters oorgee van hierdie wankelende koninkryk aan sy seun wat probeer red. Maar die mense het genoeg gehad. Daar breek 'n burgeroorlog uit. Die koninkryk skeur in twee. Daar bly niks oor nie. Hoekom? Want hierdie man het vergeet waar sy fokus moes wees. Hierdie man het laas die pad vergeet wat hy vir God gevra het. Wat het hy vir God gevra? 'n luisterende hart. Dis wat hy gevra het. Gee my 'n luisterende hart, 'n luisterende verstand. Gee my u wysheid. Hy het een ding gevra. Maar hy het volgens 'n ander ding geleef, sy eie begeerte. Want begeerte vra 'n vraag. Begeerte se vraag is, wat kan ek kry? Begeerte vra, wat wil ek hê? Wysheid vra, wat wil u hê, o God? Begeerte vra, wat wil ek hê? Wysheid vra, wat wil u hê, o God? Begeerte skuif alles op sy, niks maak meer saak nie, dis net ek en wat ek wil hê. Wysheid sluit alles in en sê, wat is vir u goed, Here? Wat is vir u goed? Hierdie koning het 'n skitterende begin gehad. 'n Man wat gesmag het na 'n luisterende verstand, 'n goeie begin. Swak einde. Uiteindelik sou Israel nog 'n hele paar eeue moes wag vir die ware koning. Die ware koning sou nooit goud en silwer in die voor ape en bobbejane hê nie. Die ware koning sou uiteindelik lyk soos 'n slaaf. En op 'n stadium is eintlik so ironies en so treffend in Matteus 12. Die ware koning sou nooit aanvaar word as 'n koning. Want die oomblik as hy begin praat het mense gedink hy is eintlik maar net 'n waardelose timmerman wat nou 'n boemelaar, 'n rondvallende rabbi geword. Maar op 'n stadium het hy voor hierdie volk kom staan en sê, hier is ek. En ek is groter as Salomo. Matteus 12. Natuurlik het hulle hom uitgelag daardie dag. Wie hy? Groter as Salomo, meer werd as Salomo. Salomo met die tempel en die paleis wat 13 jaar gevat het om gebou te wees. Salomo met die aap en die bobbejaan en die goue glase, regtig?
vandag kan ek sê, ja, regtig. Dit sou die tyd leer. Daar's 'n groot verskil tussen dit wat hy gevra het en dit waar volgens hy geleef het. En eintlik laat dit my wonder, waarvoor vra ek die Here vandag? Amen. Here, net nog 'n blote mens soos ons, net 'n mens wat feilbaar is. Wysgeer en dwaas in een, koning en vraat, leier en tiran, dienend en ongehoorsaam. Dis baie keer ook die storie van my lewe, Here. Dis baie keer ook hoe ek is. Mag ons vandag op hierdie oomblik vra, gee vir ons 'n luisterende hart, Here. En mag ons dit bedoel, mag ek my eie planne op sy skuif, mag ek my eie begeertes in 'n ander hoek druk. Gee vir my 'n luisterende hart, Here. Amen. Ons sluit vandag ons erediens af. En dis 'n nuwe lied. En daar's 'n rede hoekom ons die lied nie aan die begin gesing het nie, want die lied begin met 'n voorsanger wat die gemeente in hulle gemeente begelei. So sy sing eers die lied deur. So ons gaan hoor hoe klink die lied as sy dit sing. En daarna val ons met dieselfde woorde weer van vooraf in saam met die res van haar gemeente.